Die Kleintjiester Versamelaar. Flora was 'n klein meisietjie wat op 'n heuwel gewoon het wat vol was met papegaaiboomsblomme, dandelion clocks. Maar Flora wens nie op papegaaiboomsblomme nie. Sy versamel sterre. Nie die groot, helder sterre in die lug nie, maar die klein gevalle sterre wat met oorblywende magie geskitter het. Hulle val wanneer iemand iets besonders vriendeliks doen, of so hard lag dat hul maag skud. Elke aand, nadat die maan oor die horison gekyk het, sal Flora ronddwaal met haar spesiale net, gemaak van spinneweb en reënboogdraad, en die twinkelende sterre versigtig optel. Sy het hulle in glasbottels gehou, elkeen gemerk met die storie van hoe dit geval het, oom Tiber se verlore kykie in baie blinkster, Lily se verjaarsdag gegiltjie, Sam se gedeelde koekie. Een aand het Flora gesien iets was verkeerd. Die sterre val nie meer nie. Die heuwel was stil. Sy het oom Tiber, Lily en Sam gevra, maar hulle het nie onlangs iets besonders gedoen nie. Flora was bekommerd. As geen sterre val nie, sal haar versameling opraak. Toe het sy na haarself gekyk. Sy het ook nie onlangs iets besonders gedoen nie. Sy was te besig om bekommerd te wees oor die sterre om self 'n ster te wees. So, Flora het besluit om dinge te verander. Sy het koekies vir oom Tiber gebak, Lily gehelp om 'n pragtige fort te bou, en haar gunsteling krapklere met Sam gedeel. En toe twinkel, twinkel. 'N Klein, helder ster het geval toe oom Tiber geglim het oor sy warm koekie. Nog een het geval toe Lily trots haar fort gewys het. En 'n derde het geval toe Sam 'n prentjie van Flora geteken. Flora het besef dat sterre nie gevind word nie, hulle word gemaak. En elkeen, selfs die kleinste meisietjie op 'n papegaaiboomsblomheuwel, kan hulle laat val. Sy het voortgegaan om te versamel, maar nou het sy ook gefokus op die verspreiding van vriendelikheid, wetende dat met elke goeie daad sy die naghemel verlig.